Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan en kyk. Die boontjie staan skeef in die wind. Die wind waai, die wind druk die boontjies. En nou vra ek myself die vraag, hoekom so aanhoudend wind en wind elke dag wind? Maar toe besef ek dis Augustus. En Augustus is mos nou die maand van winde. Die winde moet waai in Augustus. Maar iets baie ouliks gebeur. En net hierna, 2 weke, 2,5 weke later, is Augustus verby en dan is dit lente. Dan is dit 'n nuwe seisoen wat aangebreek het. Dan bot al die boontjies en die blommetjies kom begin oral uitkom. 'n Nuwe seisoen wat aangebreek het. My liewe vriend, miskien waai die wind nou ernstig in jou lewe en jy voel jy gaan nie hier deurkom nie. En die wind is net te erg vir jou. Die wind is net te kwaai. Daar's 'n nuwe seisoen wat net hier voor gaan aanbreek. Jou bome gaan bot. Die hele situasie gaan verander. Die winde gaan kalmeer, die winde gaan lê. So vertrou die Here. He'll calm the storm. Hy is die een wat die winde sal kalm maak. Vertrou hom net, want 'n nuwe seisoen is op hand. Herlewingsgroete.